Goeiemiddag, dit is Vrydag 11 April 2025 en baie welkom by die nuusflits saam met Klaas Prinsloo. Die syfers vir Maart is gefinaliseer, dit is 17 aanvalle, 2 moorde en dan vir April was daar geen roering sover nie, waarvoor ons baie dankbaar is. En natuurlik behalwe vir die veeslagtings wat al sover 2 veeslagtings, groot veeslagtings, een in Namibië en dan een wat ons opgewerk het naby Belfort. En dit behels die landelike terreur vir die maand sover. Soos ek al baie keer gesê het, SITS is maar besig. Soos ek al voorheen gesê het, transito rooftogte of SITS, soos ons dit ook ken, as dit besig is, dan is die plaasaanvalle stil. En dit was baie besig geweest. Het 'n bietjie statistiek uitgekom van, sedert die begin van Maart was daar in KwaZulu-Natal alreeds 4 sulke aanvalle geweest. En dit plaas KwaZulu-Natal as die hoogste risiko provinsie met 34% van die rooftogte wat daar so plaasvind. Gauteng 24%, Oos-Kaap 13%, Noordwes 11%, Wes-Kaap 8% en Limpopo 5% en dan Mpumalanga ook 5% van die aanvalle. As ons terugkyk na die 4de April wat natuurlik 'n mislukking was, want daar het baie min mense opgedaag by die verskillende punte, is dit dalk te wyte aan sekere faktore soos die reën en dan natuurlik was daar sprake van 'n derde mag wat betrokke was en dan die vervoer wat in al die hoofsentra gekanselleer was. Dan was daar natuurlik ook die EFF wat gesê het hulle gaan die 22ste April opmarseer Orania toe om Orania tot 'n val te bring en baie ouens het hulle koppe geskit daaroor en daar is aan die einde van die dag is besluit om eerder te konsentreer om daai beweging na die wetgewer van die Noord-Kaap toe te vat. So kom ons kyk wat gebeur die 22ste April. Die byeenkoms vir die 18de April geskeduleer is so te sê gefinaliseer. Die verrigtinge begin die oggend 9:00 en gaan aanhou tot ongeveer 11:00 waar die finale afsluiting is. Daar sal begin word met 'n verootmoedigingsdiens en dan toesprake en dan die oorhandiging van die memorandum. Die samekoms vir die geleentheid op die saamtrekpunt of die versamelpunt is op die hoek van Orient en Pretoria Straat in Pretoria. En soos ek sê, ons sien mekaar daar so 9:00 die oggend. Baksteen vir 'n boer het nog nie gaan stilstaan nie, ons is nog steeds aan die gang, maar dit is vir my teleurstellend dat daar nie beter opkoms was nie. Daar was wel navraag gewees en julle sal sien my nommer en Jaco Tato se nommer is hier so op die skerm hier langs my. Asseblief mense, kom ons help. Ek het uitgereik na mense toe in die weste van Gauteng om te hoor of daar iemand is wat vir ons 'n voertuig en brandstof kan beskikbaar stel om die boumateriaal wat beskikbaar is in Western Area aan te ry plaas toe. Daar is nog ook die boumateriaal in Pretoria wat ook afgehaal moet word en ons gaan daarvoor ook vervoer nodig hê. Kom ons span saam, kom ons sit skouer in die wiel, kom ons help vir Adrian, asseblief mense. Ons is 'n boerevolk, ons moet begin leer om hierdie ding saam te doen. Dan het ek ook gesê verlede week, al sy gereedskap is ook weg. As jy iets het wat jy kan skenk, ons sal dit regtig baie waardeer. So ek sê koördineer dit of met my of met Jaco Tato wat eintlik self in daai area is. Die naweek is op hande. Dis Vrydag, vinnige veiligheidswenke of 2. Dit beteken nie omdat die transito rooftogte op is dat plaasaanvalle nie gaan gebeur nie. Hierdie ouens is uit om ons vee te vat en aan die einde van die dag as daai transito rooftogte begin droog raak, dan gaan ons daar probleme optel op landelike veiligheid. So kyk oor jou skouer, wees bewus, kyk wat op jou plaas aangaan, hou jou plaas in orde, kyk vir goeders wat uit plek uit is, dis nodig. Aan die einde van die dag, jou veiligheid is nie 'n gegewe nie. Jy moet nog steeds seker maak dat jy verantwoordelikheid vat vir jou eiendom, vir jou gesin, en seker maak dat alles veilig is en bly waar dit is, naamlik op jou plaas. Die reën het so 'n bietjie afgewater, vir die volgende week is dit droog, maar ja, daar langs die Vaalrivier af, daar so dit rof gelyk. En hopelik kan ons gou daar so vinnig herwin. Ek het gehoor die Bloemhofdam het dit amper nie gemaak nie, en dit sou baie jammer gewees het as daai dam wat die grootste gronddam in die suidelike halfrond is, tot niet so gegaan het. Kom ons hoop vir die beste, en ja, ons hou ons oor na bo, en
ken ons Hemelse Vader in alles. Geseënde naweek vir julle, wees veilig asseblief en laat dit goed gaan met julle.